Jakob kryf van sy eie medesyne. Genesis 29:12 tot 30. Wanneer Jakob vir Rachel ontmoet, hardloop hy vinnig terug om vir Laban te vertel van die ontmoeting. Jakob staan nog in wonder oor hierdie verleidelike skaapwagtertjie toe 'n stok ou man reguit na hom toe aangegaan loop kom. Laban be dae die aardes. Voorige keer toe iemand daar uit Oom Abraham se wêreld gekom het, het hy sakke vol goud saamgebring. Maar die kerel wat hy vanmiddag hier by die put kry, lyk maar bra verwaarloos. E waar is al sy kamele en sy bagasie dan? Wie is jy nou eintlik? En wys jou pa en jou oupa en jou oupa grootjie, hoe steek die familie mekaar, wil Laban weet. Jakob moet mooi verduidelik. En dan is die Laban tevrede. Nou maar kom samehuis toe, daar's 'n slaapplek vir jou. Jakob se kêertjie rek uit na 'n volle maand in Laban begin kruiwelrig raak. Hoe lank gaan die kereltjie nog bly? Maar intussen het Jakob net een ding in sy kop, daai verruklike dokter van oom Laban, Rachel. Haar ouer sussie, Leah, het die mooiste sagte oë, soos diep waterpoele. Maar sy is nou nie juis wat jy sou bestempel as 'n olieverfskillery nie haar oë pas glad nie by die res nie. Jakob het klaar besluit. Veragel wil ek hê vir my vrou. Laban het agtergekom dat Jakob nie is sent op sy naamit nie. Hy's half teleergestel, maar hy sien gou dat daar nie 'n ding verkeerd staan vir hierdie mannetjie se twee hande nie. Flukse kerel. Hierdie man kom baie nütig wees hier rond. 'n Wil jy nie vir my kom werk nie? Jakob lyk ingenome met die idee. "Eh, uh, wat moet ek jou betaal?" Laban trap reg in die struik en Jakob kan sy geluk nie glo nie. Jou dogter gryp Jakob die geleentheid aan met albei hande jou jongste dogter, Rachel. Laban val amper van sy stoel af. Hoe gaan hy uit hierdie benaarie kom? Lea is die oudste en sy moet eers te getroud kom. Sy sit al 'n hoeka op die rak, want niemand wil haar hê nie. Dan dink hy aan 'n briljante plan. As hy vir Jakob sê dat hy 7 jaar lank vir Rachel moet werk, Sal Jakob beslis twee keer dink oor hierdie aanbod. Maar Laban het nie rekening gehou met die sterretjies in Jakob se oë nie. Ek aanvaar dit, dankie oom Laban. Sewe jaar is 'n lang tyd om te werk vir jou bruid, maar vir Jakob het dit verby gevlieg soos 'n gedagte. Voor Jakob se oë kon uitvee was die tyd verby. En toe, sê Laban met 'n reuse dilemma, nog steeds het Lea nie 'n man nie en sy is nou al lank al verby die sel baie datum. Nou moet hy 'n plan maak. Maar wat? Jakob het klaar 7 jaar gewerk vir Ragel. Hy kan mos nie nou op sy woord teruggaan nie. Maar Tradisie skryf voor dat die oudste dogter eerste moet trou en daar kan hy nie verbykom nie. Maar Laban het 'n slinkse plan. Die bruilof word gereël en Jakob is in die sewende hemel. Uiteindelik boks bring sy hart gaste kom van heinde en verre en dit is rood makiti. Daar word gedans en gedrink, geëet, gesing, musiek gemaak tot laat nag toe. En dan kom die huweliksnag. Die nag waarop Jakob al sy hele lewe lank wag. Volgens tradisie word Jakob onder groot gejuig begelei na sy tent toe om daar te wag op sy bruid. Terwyl hy daar in die halfdonker sit met 'n hart wat in sy keel klop doen die slinkse Laban 'n liederlike ding. Ragel word aangesê om elders te wag en hy gryp vir Lea en sleep haar na Jakob se tent toe. Vanaand, "Jy, Ragel," sê hy in, in haar oor, "of jy's dood." In die donker is Jakob se passie vir sy bruid so groot dat hy nooit deers agterkom dat dit die verkeerde bruid is nie. Die volgende oggend kry hy die grootste skok van sy lewe. Hy is bedrieg. Woedend storm hy die tent uit op soek na skoonpa Laban. Wat het jy gedoen? Jy het my bedrieg. Laban haal net sy skouers op tradisie. Maar ek sê jy moet gemoed kom. Jy kan Rachel ook kry oor 'n week as jy nog 7 jaar vir my werk. Jakob wil die man vermoor. Maar hy het nie hy se keuse nie en Laban lag in sy binneste. Jakob is 'n baie goeie werker. Hy het Laban al skatryk gemaak nou kan hy hom vir nog 7 jaar behou en boonop het Leah getroud gekom. Ons het agtergekom dat Jakob nie een is wat tradisies aantaaf nie. Sy ouer broer, sy eerstgebore reg en seun het hy gesteel teen alle tradisie in het hy met die jongste dogter getrou en en soms is tradisies nodig, maar ander kere leid dit jou aan bande om tradisies te verbreek kan bevrydend wees maar jy moet baie mooi dink op watter wyse jy dit gaan doen want dit kan mense dikwels baie seermaak wanneer Jakob weer eens 'n een tradisie wil verbreek kry hy van sy eie medisyne terug al die jare was hy die hakskeen gryper, die bedreer. Nou het hy die slagoffer geword. Maar hierdie is nog geen sins die einde van die drama nie. Dis nog maar net die begin. En agter al Jakob se probleme is daar drie vroue. Sy ma Rebekka wat hom voorgetrek het, die beeldskoner Rachel wat sy voete onder hom uitgeslaan het en die leelike oujong Nooi Leah wat getroud moes kom kom ons bid saam Here dankie dat ek na u kan opkyk vir leiding oor hoe om met tradisies om te gaan amen Môreoggend gaan ons verder kyk na die drama wat afgespeel het in Jakob en Lea en Ragel se lewens.